Die masjien is 'n laserskraper met 'n ingeboude GPS leveling cut to fill stelsel. Dit is nie soos die gewone laser wat jy vroeër jare die toring in die middel van die land opsit met 'n rooi kolletjie en dan weer gee jy sy nie. Ons het daarmee weggedoen en oorgegaan na nuwe tegnologie toe. As 'n kliënt of 'n boer my vra, "Man, kom kyk dan my blokgrond. Die water loop nie reg nie, die grond is skuins," dan kom ek met die hele stelsel en jy ry reg rondom die land. En as jy dit klaar gedoen het, dan het jy klaar jou land se oppervlakte, of dit nou 2 hektaar is of 3 hektaar, hy wys jou presies hoeveel hektaar is hy. Dan vat jy elke 12 meter survey jy met die skraper. Jou skraper bly 'n entjie weg van die grond af. Hy teken vir jou 'n kleurkaart, 'n topografiese kaart van rooi en groen, geel en blou, en elke kleur het 'n hoogte. Dan laat sak jou lem op die grond en die lekkerte is, jy kan hom los, jy kan ry waar jy wil. Daar waar jy moet cut, daar cut hy, daar waar jy wil, val hy. Dis 'n plesier om te sien dat jou grond glad is. As jy jou walle opgetrek het elke 12 meter en jy sit jou water in, dan loop hy soos 'n tafelblad. Ek kan u sê dat hierdie GPS cut to fill leveling stelsel is 'n wonderwerk.